Die evangelie volgens Markus is een van die eerste vertellings van die lewe van Jesus en ons vroegste historiese tradisies koppel hierdie boek aan 'n Christelike skrywer genaamd Markus of Johannes Markus. Hy was 'n medewerker van Paulus en 'n goeie vernoot van Petrus. En trouens, 'n antieke kerkhistoriese genaamd Papius vertel dat Markus al die ooggetuie verhale en herinneringe van Petrus versamel het en dit in hierdie verhaal saamgevat het. Maar Markus het nie hierdie stukke sommer net bymekaar gegooi nie. Hy het die verhaal van Jesus deeglik ontwerp. In die eerste deel van die boek maak Markus hierdie uitspraak oor Jesus. Die begin van die goeie nuus van Jesus die Messias, die seun van God. Dis nogal interessant dat hierdie die enigste tyd is wat Markus vir jou gaan vertel wat hy dink. Vir die res van die boek gaan hy ons beïnvloed slegs deur Jesus se dade en woorde vir ons uit te wys en deur vir ons te wys hoe ander mense op hom reageer. Markus het die verhaal van Jesus ontwerp as 'n drama wat uit drie dele bestaan. Die eerste een vind plaas in Galilea, die derde een in Jerusalem en die tweede deel wys Jesus opreis van een plek na 'n ander. En elkeen van die bedrywe fokus op 'n herhalende tema. In deel 1 is almal verwonderd oor Jesus en hulle wonder: "Wie is hierdie Jesus?" In deel 2 is dit die disippels wat sukkel om te verstaan wat dit vir Jesus beteken om die Messias te wees. En dan in deel 3 sien ons die verrassende paradoks van hoe Jesus die Messiaanse koning word. Kom ons spring net in en jy sal sien hoe dit ontvou. Na die openingssin begin Markus met 'n aanhaling van die antieke profeet Jesaja en Malagi wat gesê het dat God 'n boodskapper na Israel sou stuur om hulle voor te berei vir wanneer God self sou opdaag om sy mense te red en hulle koning te word. En Markus stel Johannes die Doper voor as daardie boodskapper. En dan presies wanneer ons sou verwag dat God persoonlik sal optraag, stel Markus Jesus aan ons voor. En soos wat hy op die toneel verskyn, maak die hemel oop. God se gees daal op Jesus neer en God sê: "Jy is my geliefde seun." Daarna gee Markus vir ons 'n opsomming van Jesus se kernboodskap. Hy het in Galilea rondgerys en die goeie nuus aangekondig dat God se koninkryk naby gekom het. Jesus is besig om voort te gaan met die verhaal van die Ou Testamentiese geskrifte oor God se reddingsplan vir sy wêreld. Deur Jesus herstel God sy heerskappy oor die wêreld, deur die bose en sy houvas op mense se lewens te konfronteer en te oorwin, en dan nooi hy hulle om onder sy heerskappy te lewe deur Jesus te volg. Hierna gee Markus ons 'n klomp verhale wat vir ons Jesus se krag wys terwyl hy God se koninkryk vir ons bring. Hy reis rond en maak mense wie se sy liggame siek of gebroken is of die onderdrukking van donker geeslike kragte ondervind gesond. En Jesus doen self iets wat vir Joodse mense slegs deur God gedoen kan word. Hy vergewe mense se sondes. En hierveroorsaak Jesus se dade baie verskillende reaksies. Baie mense volg hom en word sy disippels. Ander mense weet nie wat om te dink nie en party van hulle verwerp hom heeltemal vir al die Israelitiese leiers wat hom beskuldig daarvan dat hy God laster en dat hy deur die bose bemagtig is. Maar Jesus is nie deur hierdie reaksie verbaas nie. Trouwens, hy vestig ons aandag daarop. In hoofstuk 4 het Markus 'n klomp van Jesus se gelykenisse versamel oor die verstekte geheimsinnige aard van God se koninkryk. En Jesus sê dat sy boodskap so saad is wat op verskillende soorte grond val. Sommige is ontvanklik, ander nie of dit is soos mostersal wat baie klein is dit lyk onbeduidend maar dan word dit reusagtig en verbaas almal hierdie se punt is dat hy regtig die messias is wat god se koninkryk bring maar dit glad nie lyk soos enigiets verwag het nie en hierdie groeiende verwarring oor Jesus tussen die mense is gekoppel aan een kernidee waarop markus klem lê aan die einde van deel 1 naamlik dat daar selfs onder Jesus se disippels verwarring is selfs hulle sukkel om te begryp wie Jesus regtig is en dit bring ons by deel 2 dit begin met 'n belangrike gesprek Jesus neem die disippels eenkant en hy vra Wie sê julle is ek en Petrus sê hardop Eers die Messias maar dit is duidelik dat dit vir Petrus beteken Jesus is die oorwinnende militêre koning uit die nageslag van Dawid wat Israel van die Romeine sal red Maar om die Messias te wees, beteken vir Jesus dat hy die lynende dienaar koning van Jesaja 53 is, wat God se heerskappy sal bring deur sy lewe in Jerusalem op te gee. En die disippels, hulle verstaan dit nie. Hulle dink om koning Jesus te volg beteken status en belangrikheid, terwyl Jesus dit duidelik maak om hom te volg is eintlik soos doodgaan. Soos om jou eie kruis te dra Dit beteken om geweld en trots en selfsug te verwerp en om jou lewe verander te gee in dade van diens en liefde. Hy het nog twee keer dieselfde gesprek met hulle. En dit bou op tot Jesus se belangrike stelling dat die seun van die mens nie gekom het om gedien te word nie, maar om 'n dienaar te wees en sy lewe as losprys vir baie te gee. Die disippels verstaan dit nog steeds nie. Hulle antwoord met verwondering en vrees. En dis plaas Markus hier in deel 2 'n ander kernverhaal vir die boek se inleiding Ego. Jesus neem drie van sy disippels saam teen die berg op waar hy skielik verander. Hy straal met lig en glorie en 'n wolk omvou hulle. Dis net soos die glorie van die God van Israel wat lank terug op Sinaïberg verskyn het. En toe verskyn die twee profete wat aan God se teenwoordigheid op Sinaïberg was, Moses en Elia, langs Jesus terwyl God weer aankondig Dit is my geliefde seun. Deur hierdie verhaal, in die middel van al die gesprekke in deel 2 te plaas, maak Markus 'n verstommende aansprak dat Jesus, God se seun, die fisiese beliggaaming is van God se eie glorie. En in Jesus gaan die magtige God van Israel koning word deur te ly en te sterf vir die sondes van sy eie mense. Dis 'n raaiselagtige aansprak wat die disippels verwar en bang maak toe hulle die berg verlaat. Dit bring ons by deel 3. Jesus maak 'n baie openbare koninklike intog in Jeruselem vir die Pasga. Mense begroet hom as die Messias, dan gaan hy die binnehof van die tempel in en bevestig sy koninklike gesag deur die diewe en skelms uit te dryf en die offerstelsel te stop. Dit lei tot 'n hele week van Jesus se debat en konfrontasie met die leiers van Israel terwyl hy hulle skeynheiligheid veroordeel. En so stel hulle 'n plan in werking om hom te laat doodmaak. En Jesus waarsku sy disippels. Hy voorspel dat Jerusalem se tempel binne die volgende geslag vernietig sal word. En sy disippels sal net soos hy vervolg word, tot hy eendag terugkeer om God se koninkryk oor die hele wêreld te bring. En dit lei ons alles tot die laaste nag. Jesus het sy laaste Paasfeesmaaltyd saam met die disippels, 'n simboliese maaltyd wat die verhaal vertel van Israel se bevryding uit slawerny deur die dood van die Paaslam. En hier is wat hierdie simbole en hy gee dit 'n nuwe betekenis. Dit wys na die bevryding van sonde en die dood wat sal plaasvind deur die dood van die lydende dienaar Messias. Hiervandaan snel die verhaal voort na Jesus se arrestasie, sy verhoor voor Israeliese priesters en die Romeinse goewerneur Pilatus wat alles tot Jesus se kruisiging lei. En dan bereik dit 'n hoogtepunt in 'n kerrantoneel wat pas by die belangrike tonele van deel 1 en 2. Behalwe Hierdie keer is dit donkerte wat afdaal en nie 'n wolk nie. En in plaas van 'n goddelike stem uit die hemel, is dit Jesus se stem wat uitroep voor hy sterf. En dan, die grootste verrassing, is dit 'n Romeinse soldaat wat Jesus sien sterf, begryp en aankondig wie Jesus is. Hierdie man bewus die seun van God. Hy is die eerste persoon in die verhaal wat die skokkende aanspraak herken oor Jesus se identiteit. Daar is die gekruisigde seun van God, die Messias is, Jesus van Nasaret, wat vir sy vriende en vyande gesterf het. Hierna word Jesus se liggaam in 'n graf geplaas en op die eerste dag van die nuwe week het drie vroue wat van sy disippels was, na die graf gekom en ontdek dat dit leeg was met die steen weggerol. En 'n engelagtige man lig hulle in dat Jesus nie daar is nie, dat hy uit die doodheid opgestaan het en hy beveel hulle om die goeie nuus dat Jesus leef aan die disippels te vertel en dat hy hulle weer in Galilea sal ontmoet. En die vroue was vreesbevange. Markus sê hulle het verskrik van die graf weggevlug sonder om iemand te vertel, want hulle was bang. En so eindig die boek. Met Jesus se disippels wat dieselfde tipe vrees en verwarring gewys het waarmee deel 2 en 1 geëindig het. Nou as jy in jou Bybel kyk Sal jy sien dat die evangelie van Markus meer inhou aan die einde waar Jesus verskyn en met sy disippels praat. Maar daar is ook 'n nota wat sê dat die einde nie deel vorm van die oorspronklike boek nie. Dit is eers in latere, minder betroubare manuskripte gevind. Nou dit is moontlik dat die oorspronklike einde verlore geraak het of dat Markus nooit regtig die weergawe voltooi het nie. Maar dit is meer waarskynlik dat die skielike einde opsetlik is om 'n punt te maak. Die hele verhaal fokus op die skokkende aanspraak wat Jesus se disippels van die begin tot die einde geplaait dat die lydende, gekruisigde en opgestaane Jesus wie die Messias is, die seun van God is. Dat God se liefde in hierdie onderste bo koninkryk openbaares toe Jesus vir die sondes van die wêreld gesterf het. En so eindig hierdie verhaal sonder duidelike afsluiting. En dit dwing jou die leser om te stoei met hierdie baie vreemde en skandalige aansprake oor Jesus. En gaan jy ook wegklop soos die disippels of gaan jy Jesus as jou koning erken en die goeie nuus gaan vertel? En net jy kan daai vraag beantwoord. En dis waaroor die evangelie van Markus gaan.